Goeiedag, het is lekker om met jou weer vandag te gesels en kyk waar is ons al in hierdie jaar. Ek kan nie geloof dat die jaar al so vinnig voorbij gegaan het. Wil ek vandag praat oor dankbaarheid. En dankbaarheid is nie een makkelijke onderwerp om oor te gesels hier, want dit is iets wat ons geleer is en nie iets wat natuurlijk by ons voorkom nie, want die natuurlijke daarvan is ook nie baie suiwer nie, want as jy kan onthou, dis hoe ek groot gemaak was, is my ma het my altyd gedwing, wanneer ek iets ontvang van iemand af, dan moet ek dankie sê, dankie mama, dankie papa, dankie oom, dankie tannie, en dit is so half 'n routine woord geword, wanneer ek iets ontvang het, maar dankbaar uit my hart uit, nie altyd nie, ek weet nie van jou nie. So, een voorbeeld daarvan is, wanneer jy fiets gery het, byvoorbeeld, en jy was nou baie trots op jou fiets, wat jou pa vir jou gegee het, dalk was het tweedehands, want hulle was dalk nie so ryk soos ander nie, of, en dan ry jy, en dan kom jou maaikie en hy het 'n splinte nuwe fiets. En daar gaan jou dankbaarheid vir daai fiets wat jy besit. Of, dit is nou vanuit 'n seuns oogpunt het, maar meisie, jy het die rok gekry by jou suster en het was haar beste rok en jy is nou so trots om hierdie rok te dra en dan kom jy daar buite en dan het jou vriendin een beter en een mooie rok waarvan sy grote complimente kry en jou dankbaarheid is daarmee heen. So kom ons in die lewe en wanneer ons groter word en ons word volwasse mense, is daar die selfde gedrag nog steeds daar by ons. Ons is net nie dankbaar van aard nie. En baie keer dan wanneer ons rondom ons kyk, is ons net nie gelukkig nie, omdat ons sê nou maar een beter huis wil hê, een beter kar wil hê, of meer titels wil hê, of een beter bankbalans wil hê, of meer gesondheid wil hê, voordat ek, so sê ons vir onself, dankbaar sal wees. Maar nou kom Paulus en hy skryf iets baie belangrik oor dankbaarheid. Iets wat hy weet dat dankbaarheid en nie 'n natuurlike verskynsel by ons as mense is nie. En ek wil dit vir jou lees. En dit is 1 Tessalonisense 4 vers 16 tot 18 wat sê, wees altyd vol blydskap. En jy kan onthou, hy het dieselfde geskryf van die Filippense, waar hy sê, wees bly, wees altyd bly. Nou sê hy vir hulle, wees altyd vol blydskap, sê hy vir die Tessalonisense kerk. Moet nie ophou bid nie. Een baie belangrike aspek van, dat ons moet aanhou bid. Moet nie ophou bid nie. Maar dan sê hy iets belangrik, wees in alle omstandighede dankbaar. Want dit is wat God van julle verwag, omdat julle met Christus Jesus verenig is. Het hy mooi gedink toe hy hier gesê het, wees in alle omstandighede dankbaar. Hoe is dit moontlik? Want ek as mens is nie dankbaar as ek in 'n sekere gevoel van die lewe myself bevind met eiendom en goed wat ek bereik nie. En dit is nie verkeerd om te besit nie, is nie verkeerd om te droom nie. Maar jy weet dat hy hier geskryf het, juist in 'n tyd waar Christene volgelinge van Jesus, laat ek het so sê, vervolg was. Nou sê hy vir hulle, as jy die dood in die oorstaal
Wees blij daaroor. Wees dankbaar. Wanneer al jouw besittings van jou weggeneem word, omdat jij een Christen is, wees blij daaroor. Wanneer jy siek is, want dit is in die omstandighede wat jy jouself bevind, wees blij. Hoe kan hy soiets sê? Jy sien, Paulus het iets geweet, en dit is, maak nie saak waar ons onszelf in die leven ons bevind nie. As mens in sy natuurlijke hoedanigheid sal nooit dankbaar wees met dit wat hy is en dit wat hy het nie. En hy noem 'n baie centrale kernpunt van dankbaarheid, want om dankbaar te wees, moet hierdie in ons levens teenwoordig wees, om werkelijk waar dankbaar te wees. Want, denk een bykie dat jy jouself nou bevind hier, in 2020, een jaar wat net nie vir ons sin maak nie, een jaar wat ons besittings verloor, een jaar waar ons werk verloor, een jaar waar van ons siek geword het, met een doodsvonnis oor ons kop, een jaar waar ons drome gehad het en net nie uitgewerk het nie, sê Paulus se raad aan ons, wees dankbaar. Dankbaarheid is nie dankbaar wat hy bedoel gekoppel aan my omstandighede, aan dit wat ek het, dit wat ek kan bereik nie. Want dit het hy geweet, is 'n oomblik van ons het, maar oomblik van ons het ook nie. Dit kan, ons kan een oomblik nog hê en die volgende oomblik kan alles van ons weggeneem word. Die een oomblik lyk die wêreld vir ons rooskleurig en die volgende oomblik maak niks vir ons sin nie. En hy sê, hier is die wil van God. Ons moet in Christus Jesus verenig wees. So dankbaarheid in alle omstandighede moet gekoppel wees aan Jesus Christus. Jesus Christus is die een wat die dankbaarheid in ons lewens bring. Die een wat die energie in ons lewens na vore bring, om maak die saak is of ek in 'n situasie is waar ek die dood in die oë sien nie, ek is dankbaar, want my dankbaarheid gaan strek verder vorentoe as net dit wat ek nou hier voor my sien. My dankbaarheid is sien in die toekoms in na Jesus Christus toe, want my doel is nie hier om gelukkig te wees nie, want Paulus skryf op 'n ander plek, ons is maar net reisigers deur hierdie lewe. Maar my dankbaarheid gaat verder, want na hierdie lewe is ek nog steeds dankbaar, omdat my lewe gekoppel is aan Jesus Christus. Hy is die lewe. Hy is waaroor alles wat sin moet maak in die lewe, sin maak. Hy is die een wat hierdie vir die normale mens is dit 'n natuurlike reaksie om ondankbaar te wees, maar hy bring hierdie werklike natuurlike reaksie in ons lewens, ondankbaar te wees, na vore, want dit is hoe ons eintlik moet wees, dankbaar, nie oor wat ek sien, wat ek doen nie, maar oor die persoon, Jesus Christus, aan wie ek gekoppel is. En hy het hierdie kuns geleer van dankbaarheid. Want onthou, Paulus het net so ook moeilikheid gehad. Paulus het ook die dood in die oë gesien. Paulus het ook honger gely. Paulus het ook moeilikheid gehad. Maar Paulus het ook die goeie raak gesien. Paulus het dit ook beleef van dit wat in die toekoms is. Paulus het geweet, ek strek my uit na die doel toe. Wat is die doel? Jesus Christus. Want die lewe se sin
gaan net oor hierdie een persoon. En hoe laag ek en jy kan buig voor Jesus Christus, hoe gelukkiger, hoe dankbaar, hoe vergenoegd van in die lewe sal ek word. Want hoe meer ek God kan aanbid en sien vir wie hy is, hoe meer, maak die saak waar ek myself bevind het, sal ek die lewe omarm. Dit is hoekom ek altyd gewonder het, hoe die mense, wanneer hulle in die tyd, voor hulle doodgemaak gemaak was, het hulle God aanbid. Stefanus, toe hy met klippe doodgegooi was, wat het hy gesien? Hy het nie die mense al gesien wat hom wou doodmaak het. Hy het nie bang geraak oor dat hy sy aardse lewe gaan verloor nie, maar sy oë het oop gegaan en hy het Jesus Christus aan die regterhand van God sien staan of sit. En dit is die lewe. As jy die koning van die konings voor oë het, skep dit 'n energie in jou lewe wat vir jou voortdryf die toekoms in. Mag ek juis in hierdie tyd waar ons onsself bevind in dankbare hart hê, dat dit nie 'n aangeplakte geleerde ding in ons lewens sal wees nie, maar ware egtheid van dankbaarheid oor Jesus Christus in my lewe. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat maak die saak waar ons ons vind nie, al is dit hoe moeilik, ons dankbaar sal wees en sal leer om dankbaar te wees, om my oë te vestig op Jesus Christus. Help ons om in 'n dankbare gesindheid te wees teenoor God, altyd, in alle omstandighede soos Paulus skryf. Dit is nie maklik nie, maar met die krag van God help U ons. Amen.